Uit of thuis, Basella het 'n plan vir jou. Die week kuier ons om tafels uit verskillende koskulture. Hou ons eie comrades in die vallei van 1000 heuwels in KZN. Meet en pas van jaar se kleurryke wintermodes. Sweef na 'n spookhuis in Kimberley wat onder die wêreld se top 10 gelys is. En gesels erfsondes met Hendrietta Gryffenberg en Jana Strydom. Basella, Woensdag 7:30 SABC 2.